Goeiemôre julle. Hoop julle het 'n baie lekker naweek gehad. Ehm, ek wil vandag so 'n bietjie met julle praat oor die komende digitale ID. Mense ek weet nie wat ons gaan doen nie, maar ek dink hierso dis hier waar ons totale geloof in die Here gaan moet sit. Ek meen, ek ek dink die digitale ID is 'n voorloper van ek is nie heeltemal seker nie, maar die digitale ID is definitief 'n voorloper van die merk van die dier. As ook ons leef reeds um in daai era. Uh die Bybel sê dat dat dit 'n merk gaan wees wat jy binnekant jou kop gaan ontvang en 'n merk wat jy binnekant jou hand gaan ontvang. Maar daar is 'n geestelike aspek rondom dit. Ek het nou wat is dit? Oom Frik. Wat dink ek gaan kyk, wat is sy naam hierso? Uh Oom Frik Weideman. Ekskuus, ek sit met 'n postnasal drip want ek ry in die oggende ry ek my seentjie skool toe op die fiets. So die oefening veroorsaak maar 'n tipe van 'n allergiese reaksie in my sinusse, maar sit sukkel met jare daarvoor. Op die stadium tel die merk van die dier, as mens gaan kyk na die Bybel, um 'n merk binnekant jou of iets binnekant jou kop, iets binnekant jou hand. Nou, ek wil net die confusion daar rondom wil ek net uitreik, okay? So as jy gaan kyk geestelik, dit wat jy dink binnekant jou kop en dit wat jy doen binnekant jou hand. En dis 'n geestelike merk. Maar hy gaan manifesteer as 'n fisiese merk. En die wat nie die merk het nie, wat nie hulle allegiance gaan wys aan die anti-kris stelsel nie, gaan nie kan koop, verkoop, al daai goed nie. So nou wil ek vir julle vra, wat wat gaan ons as 'n gemeenskap doen? En ons gaan met plannetjies moet beraam hoe ons gaan oorleef. Ek meen vir my gaan dit 'n bitter moeilike ding wees om te doen. Ek is absoluut afhanklik van rekenaarstelsels, internet, al daai goed. Maar ek gaan dit moet opgee. Daar's my karier, my beroep is in sy glorie in. Die payments wat ek kry is 'n bankbetalings van kliënte. Ek dink teen die tyd wat die digitale ID uit is daar nie meer so iets soos cash. Cash, nee. Ek dink die mense besef in watter situasie ons gaan wees.
Ek meen, ons as Christene gaan so uitgedaag word dat baie, baie Christene gaan dit wel vat vir hulle eie, gaan dit wel vat vir hulle eie gemak. Maar daar staan in Openbaringe geskryf dat as jy dit gaan vat, gaan jy deel hê van die grimmigheid van die beker van God. Nou, ek het nou gesien dat in die UK is daar so groot betoging gewees dat die mense 'n mall gestorm het om teen hierdie digitale ID op te staan. Maar wat help dit as die stelsel aan werking is en al die mense wat besigheid doen dit aanvaar as 'n payment option. Daar's 'n aktiewe opstanding in die UK teen hierdie digitale ID. Maar die besighede, die besigheidsmense van die UK dwing die siviele mense daar buite wat besigheid met hulle wil doen om die digitale ID te vat. Kan ons as Suid-Afrika nie anders wees nie? 2030 is om die draai. Nou, al wat ek sien wat gebeur is daar's 'n monopoly, daar's 'n groot stryd van die elite se kant af om monopoly te hê oor alles wat tech is. Hoe gaan ons dit bekamp in Suid-Afrika? Hoe gaan ons dit bekamp? Nou, ek weet Orania gebruik die Aura as 'n hoe kan ek sê, wat noem hulle dit? Crypto. Ja. Maar crypto gaan deel wees van hierdie digitale ID. My vraag is, hoe gaan ons 'n parallelle ekonomie skep wat sonder hierdie digitale ID gaan werk? Gaan ons die Aura gebruik? Hoe gaan ons banke ons kort, ek weet nie wat gaan ons doen nie, hoor. Ek weet nie. Hier gaan groot besluite gemaak moet word. So julle moet in die comment section gaan sê, wat gaan ons doen as ons nie die digitale ID wil vat nie? Ek meen daar's mense in die UK wat nou off-grid gaan wat heeltemal hulle bly op plase of buitekant die stede en hulle groei hulle eie groente nou. Hulle het hulle eie hoenderhokke, beeste, bokke. Hulle is uit die stede uit. Hulle het hulle eie tente gebou ook, want hulle wil nie die digitale ID gebruik nie.
So nou die gemeenskap het hulle uitgeskop. En dis wat met ons ook gaan gebeur. Mense, ek weet nie wat gaan ons doen nie, hoor. Ons gaan maar, uh, wat is dit, Kleinfontein, ons gaan in Oranje maar moet bly, uit die groot stede uitkom. Ja, maar ek glo die Here sal versorg. Soos wat hy gesê het, hy beloof hy sal versorg. Hy sal vir ons sorg. Vir die wat nie die merk gaan aanvaar nie. Maar die digitale ID is ook net 'n voorloper om die gemeenskap te toets, soos wat die COVID-vaksines gedoen het. Dis 'n kondisioneringsprogram om jou te kry dat jy die merk kan vat. En ongelukkig gaan baie mense dit vat. Mense wat jy gedink het is Christene gaan dit vat. Want hulle sien nie kans vir die ongemak wat daar gepaard mee gaan sonder dit nie. Maar ja, kom mense, ons moet begin planne beraam. We gaan planne maak. Ons kan nie deel wees van hierdie anti-Christelike stelsel nie. Al nie as jy Christen is, veral nie as jy ware gelowige is nie. Oom Frik Weideman het 'n baie goeie wanneer was dit nou 'n uur terug. Nou 'n baie goeie waarskuwing uitgereik. Ek sal sy details nee, descriptions sit. Maar mense, ons gaan plan moet begin maak. Ons moet nou al praat oor die goed, want as ons nie nou al praat daaroor nie, gaan dit ons vang met ons broeke op ons knieë. Ek dink ons is reeds al te laat. So praat, kom ons gesels saam, ons beplan, wat gaan ons doen? Val ons wat nou in die stede is, wat gaan ons doen? Ja, ek het nie. As ons nie as 'n gemeenskap iets gaan doen nie, gaan dan jy weet dis hoekom ek 235sa.org gaan stem. Want ek glo hulle het 'n stelsel, hulle is besig om te werk aan 'n stelsel in plek. Maar ons kort mense om vir hulle te stem volgende jaar. Ons kort mense. En as veral ons jong span mense, my ouderdom en jonger, wat aan planne gaan moet dink, beraam, hoe ons na mekaar gaan kyk sonder om deel te wees van hierdie digitale ID. Ons hoort nie aan die anti-Christelike stelsel nie. Ons hoort aan die Here. As sy werk is nog lank nie klaar op hierdie aarde nie. Hier kom nou baie goed. Ek meen, kyk hoe vlieg Islam na Suid-Afrika toe. Jy kom Palestyne. Daar's nie 'n verskil tussen 'n Palestynse moslim en 'n Hamas terroris nie. Hulle is almal dieselfde. Al is hulle nou vrou. Ek kry die kinders verskriklik jammer. Ek meen, daai kinders is so onskuldig. Nou is hulle ouers is almal deel van hierdie Hamas tribe. En as jy 'n video gekyk het oor Son of Hamas,
Wat is dit, Joseph Mossab of Mossab something. Hy het vir 'n vrou direk gesê, hulle ondersteun Hamas. Maar as jy nie kan onthou nie, in 2024 het Julius Malema gesê, hulle gaan Hamas, gaan hulle wapens voorgee. En wat sê die moslems? Hulle sal ons huise binnekom. Nou ek en jy, met ons boerbloed, ons voorvaders is al deur baie oorloë, en goed, ons kan nie dit toelaat nie. Dis tyd dat ons teruggaan na ons roots en dit teenstaan. Met God aan ons kant. Want hulle aanbid 'n afgod. Ons aanbid Jesus, die ware God, Yeshua. Ja, Jesus is die Griekse naam vir Yeshua wat Hebreëus is. Nou kom ons praat in die comment section. Wat gaan ons doen? Ons moet planne begin beraam. As iemand 'n WhatsApp groep wil stig? Miskien moet ek 'n groep stig. Maar ek vertrou nie almal wat na my video's kyk nie. Ek het baie haters. So, ons moet begin planne beraam, mense. Ons moet begin dink. Ons is te gemaklik in hierdie land en hier's groot onrustigheid op pad. Hier's groot moeilikheid op pad. Alright, ek dink ek het nou klaar gepraat. Julle moet 'n geseënde dag hê. Mag die Here met julle wees. Bye bye.